Hallo daar, hallo daar, hallo daar. Baie welkom by 'n sak vol stories. Teen hierdie tyd het jy seker al geluister na ons mini-reeks kreatiewe kreature oor allerlei gediertes en gedoentes wat ons in stories en die mitologie kry. In vandag se storie maak ons kennis met nog een, 'n troll. Reg vir hom? Hier kom hy. Die 3 brawe boerbokboeties. Eendag was daar 3 boerbokke, 3 broers, wat in 'n weiveld aan die voet van 'n hoë berg gewoon het. Almal het hulle die boerbokboeties genoem. Daar was Groot Boeta Boerbok, Middelboet Boerbok en Klein Boetie Boerbok. Die 3 van hulle het al te lekker en rustig tussen die klippe rondgespring en geknaag aan die grasies wat redelik karig tussen die klippe gegroei het. Maar die gras was regtig skaars en hulle het dikwels honger gevoel. Eendag kyk Klein Boetie Boerbok op na die hoë berg bo hulle. Hy staar op en dink: dit lyk of daar hoog teen die berghange sommer baie sappige groen gras is. En sonder om 'n woord vir sy boeties te sê, kies Klein Boetie Boerbok koers. Tipietap, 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 hardloop hy aan, totdat hy by 'n breë rivier kom met 'n brug wat oor die water strek. Wat Klein Boetie Boerbok nie geweet het nie, was dat daardie brug aan 'n groot, skrikwekkende troll behoort. Hy was skaars halfpad oor die brug, toe hy 'n diep stem van onder die brug hoor dreun. Wie's dit wat tippie-tap trippel oor my brug? Dis ek, antwoord Klein Boetie Boerbok met 'n bewerige stem. Klein Boetie Boerbok. Aha, grom die troll. Klein Boetie Boerbok, sê jy. Jy gaan nie veel verder kom nie, want ek is die troll wat die brug besit. En ek gaan jou nou opvreet. Die troll steek sy kop oor die rand van die brug uit. Toe Klein Boetie Boerbok hom sien, word hy vreesbevange. Ag, asseblief, liewe meneer verskriklike troll, roep hy. Moet my tog nie opeet nie. Ek is so klein dat ek skaars 'n halwe happie vir jou sal wees. Maar ek het 'n middelboetie wat baie groter is as ek. Wag liewer vir hom. Hy sal 'n baie beter ete as ek maak. Maar as hy groter is hy dalk taai en moeilik om te eet, brom die troll. O nee, sê Klein Boetie Boerbok vinnig. Hy is net so sag soos ek. En baie groter. O ja, baie groter. Wel goed dan, sê die troll. Beweeg aan. Ek wag liewer vir hom. En so hardloop Klein Boetie Boerbok tipietap, tipietap, tipietap oor die brug reguit die berg uit, veilig tussen die groen gras, weg van die groot gemeene troll. Kort daarna begin Middelboetie Boerbok dink dat hy ook graag bo op die berg wil gaan wy. En daar trek hy op sy eie tot by die brug. Sonder om te dink, stap hy flink oor. Trippel, troppel, trippel, troppel, trippel, troppel. Net toe hy in die middel van die brug kom, bulder die troll weer van onder af. Wie's dit wat so trippel, troppel, trap, trap oor my brug? Dis ek, antwoord hy. Middelboetie Boerbok. Aha, hier is jy, sê die troll. Presies die een waarvoor ek gewag het. Ek besit hierdie brug en ek gaan jou nou opvreet.
Middelboetie Boerbok begin sommer bewe van vrees. Ag, asseblief meneer Troll, pleit hy. Moet my nie opvreet nie. Ek het 'n boetie wat baie groter as ek is. Wag net so 'n bietjie vir hom. Hy sal 'n baie smaakliker ete as ek wees. Groter as jy? Ja, baie groter. Goed dan, Grom die Troll. hardloop aan. Net die grootste bok is goed genoeg vir my. Middelboetie Boerbok mors geen tyd nie en storm trippel oor die brug. In die bokke se weiveld kyk Groot Boeta Boerbok op. Loer rond en dink, Ek wonder waarheen my 2 boeties is. as ek nie keer nie, gaan hulle so vet word van die berggras dat hulle net so groot en sterk is soos ek. Ek dink dis tyd dat ek ook berg toe gaan. Die volgende oggend in die sagte lig kies hy koers na die brug. Troppetie trap, stap hy. Die Troll onder die brug raak woedend. Wie wag dit op my brug? Brul hy so hard dat al die visse in die rivier wegskarrel en onder klippe wegkruip. Maar Groot Boeta Boerbok is glad nie bang nie. Dis ek, antwoord hy ferm. Groot Boeta Boerbok. Aha, Gil die Troll. jy's die een waarvoor ek gewag het. Ek besit hier die brug en ek gaan jou nou opvreet. Die groot, grys, grillerige Troll steek sy kop bo die brug uit. Sy oë draai soos 2 reuse waafwiele van woede. Maar Groot Boeta Boerbok staan vas. So jy's 'n troll, sê hy. En jy dink jy kan my opvreet? Ons sal sien. My voorkop is so hard soos klip, roep hy. Ek sal jou stamp tot daar niks van jou oorbly nie. Nie 'n kriesteltjie nie. Die Troll storm vorentoe. Groot Boeta Boerbok laat sak sy kop en storm reguit op die Troll af. Hulle bots reg in die middel van die brug. Maar die Boerbok se kop is harder as die Troll se. Hy stamp die Troll onderste bo dat hy sommer bene in die lug op sy rug eindig. Toe storm hy op hom af, skep hom met sy horings en slinger hom oor die brug die rivier in. Die Troll sink soos 'n klip en daar word nooit weer enige iets van hom gesien of gehoor nie. Groot Boeta Boerbok stap rustig teen die berg op. Sy 2 boeties is oorstelp van blydskap toe hulle hom sien. En nog blyer toe hulle hoor dat die bose Troll vir altyd weg is. Van toe af bly al 3 Boerbok-boeties saam bo op die berg. Die kleiner boeties eet so baie gras dat hulle groot en sterk word. En na 'n ruk kon niemand meer sê watter Boerbok watter een is nie. Almal het hulle die Groot Boerbok broers begin noem en hulle het lank en gelukkig, versadig en gesond teen die berghang gelewe. Wat 'n lekker storie. Hier's 'n paar woorde wat ons hierin teëgekom het wat dalk vir jou nuut of vreemd is. Berghang. Daar is groen gras teen die berghang. 'n Hang is die kant van die berg, omdat alles wat daarop groei lyk asof dit teen aan die berg vasklou en net daar hang. Vorder. Jy gaan nie veel verder vorder nie.
Vorder beteken om aan te beweeg. As jy iets nog nie begin het nie, het jy nog nie gevorder nie. As jy daaraan begin werk, is jy binnekort halfpad en dan sê ons jy het vordering gemaak. Krieseltjie. Daar sal nie 'n krieseltjie oorbly nie. 'n Krieseltjie is 'n baie klein stukkie, soos 'n krummeltjie. Oorstelp. Hulle was oorstelp van blydskap. As jy oorstelp is, beteken dit iets is amper te veel vir jou om te hanteer. Dit spoel oor jou soos water, maar op 'n goeie manier. So as jy oorstelp is jy sonder woorde om uit te druk hoe bly jy is. Daar sy, dis dan vandag se storie. Baie dankie vir die saamluister. Onthou om ons te volg hier waar jy luister, los vir ons 'n kommentaar of stuur vir ons 'n e-pos by sapvolstories@gmail.com. Tot volgende keer, lekker leer, lekker lees, lekker luister. Arrivari.